Hi, baie welkom by SSL, nog 'n bespreking van ons weeklikse les. Ons is hierdie week by les 9, die kerk en opvoeding. Ons geheueteks vind ons hierdie week in 1 Tessalonisense 2 vers 6 tot 8. Dit lees soos volg. Ook het ons nie eer van mense of van julle of van ander gesoek nie. Al kon ons as apostels van Christus met gesag optree, maar ons was vriendelik onder julle soos 'n pleegmoeder haar kinders koester, terwyl ons so na julle verlang het, wat dit ons aangenaam om aan julle nie alleen die evangelie van God mee te deel nie, maar ook ons eie lewe, sodat julle vir ons dierbaar geword het. 1 Tessalonisense 2 vers 6 tot 8, kom ek lees het weer. Ook het ons nie eer van mense of van julle of van ander gesoek nie, al kon ons as apostels van Christus met gesag optree, maar ons was vriendelik onder julle soos 'n pleegmoeder haar kinders koester. Terwyl ons so na julle verlang het, was dit ons aangenaam om aan julle nie alleen die evangelie van God mee te deel nie, maar ook ons eie lewe, omdat julle vir ons dierbaar geword het. Ons sê weer welkom vir leraar Craig Baxter, wat hierdie lesie saam met ons gaan bespreek. Baie dankie leraar en baie welkom by ons SSL bespreking vir hierdie les. David, dis weer 'n voorreg, dankie. Dankie. Voordat ons verder gaan met ons les, kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesies te bespreek en te studeer. Ons wil U bid, Here, asseblief dat U ons insig sal gee sodat ons sal weet wat die Gees vir ons wil sê. Ek bid dit asseblief vir elkeen van ons, in Jesus se naam. Amen. Amen. Sedert die vroegste tye wat die gelowiges saamgekom het om God te aanbid, in sinagoges, huise en kerke, het die Bybel mense onthul wat die bestudering van die skrif en deur hulle aanbidding gepoog het om God te leer ken en om sy wil vir hulle lewens te verstaan. Die Bybel openbaar ook herhaaldelik dat die kerk 'n plek is waar ernstige en relevante gesprekke behoort plaas te vind en waar mense kan opgroei in hulle kennis van God en sy wil vir hulle lewens. Ons is dikwels bang om vrae te vra, maar in die Bybel vind ons talle kere dat vrae gebruik word om mense tot 'n beter begrip van God te bring. Op 'n soortgelyke wyse word verhale dwars deur die Bybel gebruik om geleenthede te skep waar mense hulle toewyding en verbintenisse kan herbedink. Jesus was veral gefokus op hierdie wyse van opvoeding met sy disippels en volgelinge. Indien die kerk 'n plek van opvoeding behoort te wees, moet dit die ruimte bied vir regte dialoog om plaas te vind, net soos ons ook as leerders op skool herhaaldelik gerusgestel is dat daar geen dom vraag is nie, moet ons ook binne die kerk 'n veilige omgewing vir elke persoon skep om in die genade en begrip van God te groei en sy plan vir hulle lewe. Leraar Craig Baxter, Sondag, praat met ons oor ware Christelike opvoeding. Dankie, leraar. Yes, so ons titel van ons hele les is Kerk en opvoeding en hierdie waarlike Christelike opvoeding, soos jy reeds gesê het. Daar word 'n verhaal van 'n rabbi vertel, okay, wat in 'n slaperige oog van die jong manne in sy klas gekyk het. Hy vra die manne, wanneer weet 'n mens of die nag verby is en die dag begin het? Okay, en een persoon steek sy hand op en sê, rabbi, vra die een, is dit wanneer 'n mens kan sê wat die verskil is tussen 'n vyeboom en 'n olyfboom? En die rabbi kyk hom sê en hy sê, nee. En 'n ander een steek sy hand op en sê, rabbi, is dit wanneer jy die verskil tussen 'n skaap en 'n bok kan sien? Na 'n hele paar probleme sla
het die rabbi self die antwoord gegee, en hy sê, manne, mens weet, dat die nacht het geëindig, en die dag het begin, wanneer jy in die gezicht vir iemand kan kyk, wat jy nog nooit van tevore gesien het nie, en daar die vreemde persoon herken as broer of sister. En ek dink hierdie analogy is so prachtig, okay? As ons vir mekaar, een broer en sister, al het ons hulle nog nooit in ons leven gesien nie. Nou, ons eerste vraag op sondag is, lees Lukas 10 vers 30 tot 37, wat er punt probeer Jesus hier thuisbring met hierdie verhaal, wat behoort het ons te vertel oor iets wat altyd deel moet wees in enige ware christelike opvoeding. Nou, Lukas 10 gaan oor die gelykenis van die barmhartige Samaritaan. Ek dink ons ken daai ene baie goed. Excuse. En die antwoorde wat ek daar uitgekry het, David, is wys barmhartigheid aan ander mense, al ken jy hulle nie. Jy weet, ek het twee splinte nuwe bure, beide kante van my, in my complex, en ek moet liefde vir hierdie mense wys, hulle is baie anders as my vorige mense, en een mens moet reg optree. Ok? Nou, so, ons moet barmhartigheid wys, maar nie slimheid nie, en nie, ek is die oorblijfsel kerk nie. Ja, kerels, ons is die oorblijfsel kerk, maar laat ons het eerder op een ander manier sê. Jy weet een manier wat ek daarvan hou om mense te benader is te sê, daar is een ewige evangelie, kom ons sien waar die ewige evangelie is. Ok, ek sê nie, ek het die ewige evangelie nie. So, ja, as Seventh-day dag Adventiste is ons geseend met die oorvloed van leerstellinge. Ok, soos toestand van die dood, Sabbat 1844, die oordeel, groot strijd, ons het baie wat ons bring. Ok, nou, dat baie van die wat die christelike wereld nog steeds nie aanvaar nie. Ok, ek wil net op hierdie punt sê, ok, laat ek gaan net hierdie ook uitkry, en al is dit hierdie waarhede, hoe noodzakelijk, van wat een nut is dat as ons vir ons, indien ons nie gaaf is met ander mense nie, so ons het nodig om gaaf met ander mense te wees, maar ek wil net iets hier so uitbring, wat ek voel baie belangrik is, David, dat in New Words for Witnessing by Ted Strands, ok, vertel hy vraag, en hulle is nie Adventiste, hulle vraag vir jou, wat glo jy? Wat hulle eintlik vraag, is, hoe verskil jy van ons, ok, wat nie Adventiste is nie? En onmiddellik begin ons spring op, toestand van die dood, Sabbat, dit, dat, ok, laat ons eerder vir hulle vertel wat ons in gemeen het, in stede van vertel wat die verskille is. So, ook, ons moet ander raak sien, soos Christus hulle raak sien. Ek moet dink, dit is een kind van die Here. Al weet hulle dit nie, ek moet hulle reg benader. So, dit voel vir my, jy weet, as een man na jou toe kom en hy, in die straat, en hy het een van hierdie groot baadjies op, en hy maak die baadjie op, en daar is een klomp oorloosies hier in. Gaan jy een Rolex by hom koop? Hy sê, hy het een Rolex en is R4000. Gaan jy dit by hom koop? Nee, want jy vertrou nie die man nie. Dit vat tyd om vertroue op te bou met mense. So ons moet vertroue opbou met mense, en dit vat tyd. Die vraag op die einde van die dag is, wat er voordele leer jou kultuur en samenwerken openlik en subtiel waarbo jy as Christen moet uitstyg. Nou, ek dink, nou hierdie, ek hoop julle verstaan my reg, kultuur het sy eie taal nodig vir dienste, ok? Ek wonder altyd, moet ons verby hierdie kom of moet ons aanhou met die? As ons taal gebruik wat allemaal ken,
maar dan wil party mense nie bywoon nie. So dit is verskriklik moeilik. Die ander ding is, ons het as Adventiste 'n kultuur van diensorder. Okay? Ons het eers die sabbatskoolles, dan het ons, jy weet, die eerste lied en dan die gebed en dan wat ook al. Okay? As ons nuwe lede en nie nuwe lede, nuwe mense wat bywoon, hoekom doen ons nie 'n Bybelstudie preek met hulle nie? Okay, dit gaan makkeliker vir ons wees. David, ek weet nie of jy iets het nie. Ja, leraar, daar is baie ding in ons kultuur en ons samelewing wat openlik en subtiel wel nie die regte lering gee nie. En waarboor ons as Christene maar moet uitstyg. Veroordeling teenoor mense van wat ons miskien kan noem 'n laar klas. Nie dat daar so iets is in Christus se oë nie. En ek moet sê dat ek het al vele kere in my lewe myself gevang waar ek afkyk op iemand en dink hulle is 'n laar klas as ek. En dan moet ek die Here vra vergifnis om my te help om ander teers Jesus se oë te sien, want dieselfde prys, dieselfde moeite, dieselfde opoffering wat vir my gemaak is, is vir daai persoon ook gemaak. So ja, dit is my nogal mooi en 'n belangrike vraag daarie. Kom ons gaan na Maandag toe. Dankie leraar. En Maandag se opskrif is geroepe om lig uit te leef. Nou, ons planeet is baie, baie mooi vanuit die ruimte uit. Hy het 'n pragtige mooi blou en dan het die groen en die bruin van die aarde, hy het die wit van die wolke. Is 'n baie, baie mooi planeet, maar as 'n mens gaan nader inzoom in hierdie planeet en gaan 'n mens, hoe meer 'n mens inzoom, sien hoe minder mooi hierdie wêreld van ons is. Hoeveel pyn, hoeveel hartseer, hoeveel drama, hoeveel dood daar is. En as jy nog dieper gaan ingaan in mense se harte, en ons almal ervaar dit, waar ons geliefdes verloor, waar daar siektes is, waar daar hartseer is, verhoudinge wat eindig. Maar net soos in hierdie sondige, wrede wêreld, ons nog steeds aan die tak waar daar dorings is, ook 'n blom kan sien. So ook in die geestelike. Want te midde van al hierdie dinge wat ons elke dag moet meeding, mee moet saamlewe, moet probeer om te oorleef, hoor ons die pragtige woorde van die Here, waar die Here vir ons sê in Matteus 5 vers 14 tot 16, wat soos volg sê, julle is die lig van die wêreld. 'N stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder die maat-emmer nie, maar op die staander en dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is, verheerlik. Nou duidelik is hier vir ons baie, baie duidelik Jesus se verlange dat ons 'n indruk op mense se lewens moet hê, maar 'n indruk oor die karakter van God. Want dis tog die lig waarvan hier gepraat word. Dis die openbaring van die karakter van God. Dit is wat Jesus kom doen het. Hy het die karakter van God kom openbaar. Julle wat my gesien het, het die Vader gesien. En daai die lig moet ons ook wees hier op hierdie aarde. Ons moet daai geur wees van daai roos wat aan hierdie tak waar daar dorings aan is, moet ons wees. Nou toe Jesus dit vertel het aan die mense in Galilea wat daar gesit en luister het, was hulle ook wel bekend gewees met die duisternis en met lig. Hulle was onder Romeinse heerskappy gewees en hulle was verdruk gewees. Die Rome het niks van die Jode gehou nie. Hulle het hulle baie sleg behandel. Hulle kon sommer hulle gedwing het om goed vir hulle te dra, vir ek weet nie hoe ver nie. En hulle het ook vrylating gesoek van hierdie verdrukking, van hierdie folterings, van hierdie Romeine. En hulle was sommer gegaan om iemand te gryp wat bly ongehoorsaam is. Die soldate wat 2-2, 4-4 in die strate op en af beweeg het.
en jou met een sweep bygekom het, jou kaal aan een kruis, Roomse kruis vastgeslaan het. So, maar dan sê die lesie hier so, hier die laaste gedeelte wat ek graag wil lees, wat my so mooi is, dit sê, maar nou sien ons vir Jesus wat hulle aanmoedig om soos lig te leef, om genadig te wees, om suiwer van hart te wees, om vredemakers te wees. Daarom moet Christelike opvoeding dit insluit om ons studenten te leer om ligte in die wêreld te wees, om keuses en besluite te maak waar die werklikheid en goedheid van God aan ander sal openbaar. En dit is waartoe ons geroep is. Die groot evangelie boodskap wat ons moet uitdra, is nie net in die leerstellings, die waarhede nie, dit is belangrik, maar in ook hoe ons met ander mense is. Die vraag wat hieronder gevra word, op watter wyse kan ons inderdaad ander wys op die goedheid en werklikheid van God? Ek het hierdie naweek ietsie besef wat ek nooit regtig so gesien het nie. Excuse. Ons is besig in Virginia Kerk met 'n Bybelstudiereeks waar ons mense nooi uit die gemeenskap uit. En dan na die tyd gee ons vir hulle 'n kospak en ons gee vir hulle 'n ete, wat ook al die Here ons mee seën. En 'n man het na my toe gekom en gesê, jy sien, as die mense na hulle kerke toe gaan, dan vra die kerke, gee vir my geld. Ons, as die mense na ons toe kom, ons vra nie vir hulle gee vir ons geld nie, ons gee vir hulle. En dis wat ons anders maak van die ander kerke. Ons vra nie, ons is hier om te dien, en ons is hier om te gee. En dit is wat ons doen in die gemeenskap. En dit was my so mooi gewees, ek het toe dit waarmee ons besig is, weer in 'n nuwe lig gesien, dat ons besig is om 'n lig te wees, ons besig is om die karakter van God, van Christus, aan die mense te wys. Nie net wil hee nie, maar gee om te bedien, soos Jesus gesê het, ek het nie gekom om bedien te word nie, maar om te dien. En dieselfde, ons ook. Leraar, wil leraar enigies bijvoeg by maandag of by hierdie vraag hieronder? Ek wil net sê, om by te voeg wat jy gesê het, David, dis 'n prachtige uitbeelding wat jy daar gesê het, van wat die man gesê het. My antwoord vir die vraag op die einde van die dag was, ons kan nie, ons moet dit eers wys, sodat hulle ons sal glo. En Virginia Kerk is besig om die mense te wys. Amen, amen. Dankie leraar, sal leraar vir ons Dinsdag vat, dankie. Okay, Dinsdag, so, ons groot titel is Kerk en Opvoeding, en hierdie dagse titel is Leef soos Disippels. Okay, en dis nie 'n vraag nie, maar dit begin, indien die kerk ernstig is in sy opdrag om 'n krag in Christelike opvoeding te wees, is dit noodsaaklik dat ons by Jesus begin. Ek wil net ietsie daarby voeg. Ek stem saam, maar, okay, as mense nie in God glo nie, dan het ons dalk nodig om by evolusie te begin, of my gunsteling plek om altyd te begin, want evolusie is maar net 'n ou strypunt, is Daniel 2, waar geskiedenis die Bybel wys. Wanneer ons weet dat hulle aanbod is, dan kan ons hulle voorstel aan Jesus. So ja, leerstellings is belangrik, en profesie is belangrik, maar Jesus vir my is belangriker as toestand van die dood, Sabbat en al die dinge. Die eerste vraag op die dag is, lees Lukas 4 vers 18 tot 23, wat is Christus' boodskap aan ons as sy volgelinge? Ok, so in Lukas 4 vers 18 is waar Jesus sy eerste eie kerk benader het, en daar gepreek het en vir hulle gesê het, die gees van die Here is op my en al hierdie dinge. En die evangelie is vir die arm van gees. Ok, nie net vir arm is nie, maar arm van gees. Hy lig op die gebroke harte, as ek het so in Afrikaans kan sê. Hy maak vry die verslaafde. So as jy verslaaf is aan iets, die Here sal ons vry maak. En een groot punt vir my daar is, Jesus bring geneesing aan mense.
Okay. En ek dink dis prachtig daar in Virginia Kerk, dat jy weet in 'n tyd waar die ekonomie mal is en mense hulle werk verloor het, dis soos 'n genesing wanneer hulle 'n pakkie daar kry. Die les sê 3 jaar lank het die disippels gekyk hoe Jesus hulle onderwys het die ideale van die koninkryk uitleef, ideale wat hy in sy eerste prediking in die sinagoge in Nazareth aangekondig het. Vergifnis, genade en liefde het hand aan hand geloop met eensaamheid, toewyding en swaar kry. Okay? Disipel was nie iets wat mens lig moet opneem nie. So, dit is wat ook daaruit kom. Aan almal wat die hemelse inspirasie ontvang het, is dit verkondig van die evangelie toe vertrou. As hedendaagse disippels van Jesus moet ons seker maak van beide ons deelgenootskap en aanbidding. As Jesus' disippels het ons nie slegs respect vir alle mense nie, maar sal ons ook saamwerk om 'n plek te skep waar alle mense kan groei en ontwikkel. Ons het 'n veilige plek nodig waar mense veilig kan voel en dat hulle daar kan groei. Ek wil net op hierdie punt sê, jy weet, baie mense, wat gaan ons doen op die einde van tyd, wanneer ons kerke leeg is, en wanneer al hierdie horde nuwe mense in die deuring kom, en ons het nie genoeg leierskap om hulle te help nie, ok? Ons gaan mense moet aanstel, ok? Of vir hulle iets gee om te doen, en gee kans vir mislukking, ok? Vooral met mense wat op kerkraad is, as hulle 'n idee het, die ding wat ek nie van hou nie is, wanneer mense ander mense se idees afskiet, help die man met sy idee, as dit nie uitwerk nie, jy weet, dan sal die persoon daaruit leer. So gee mense kans vir mislukking, hulle sal daaruit groei. Ok, daar is een ding van iemand wat jy weet wat foute maak. Mense wat foute maak is besig om te werk. Mense wat nie foute maak nie, jy weet niks van hulle nie. So gee kans, die Here weet wat aangaan. Kom ons los dit en laat dit 'n veilige plek wees vir mense om te groei. David, ietsie vir jou, van jou af. Ja, leraar het 'n mond vol gesê, dis baie, baie waar. Hierdie gedeelte heel onder is ook vir my baie, baie mooi waar. Sê, daarom moet alle Christen opvoeding hierdie bewustheid van sending insluit. Het doel, nie slegs om 'n bestaan te voer nie, maar om in ons eie sfeer dit te doen waartoe Jesus ons geroep het. Om in sy voetspore van bediening aan die behoeftiges te volg en om aan hulle die goeie nuus van die evangelie mee te deel. Nou, wanneer ek praat van behoeftiges, praat van liggaamlik en geestelik. Nou, met die werk van Meals on Wheels, is dit 'n goeie ding en dit is ons plig om die mense liggaamlik te voed, maar net soveel ook geestelik. Mens kan nie vir iemand 'n bord bring, sonder om vir hom Jesus te bring nie. Jy maak die maag vol, maar jy maak nie die siel vol nie. So, hierdie is baie, baie, Dinsdag is vir my baie mooi les. Baie dankie, leraar. Woensdag, kom ons gaan na Woensdag toe. Woensdag is soek na die waarheid. Nou, die lesie begin hierso met 'n aanhaling van Albert Einstein. Nou, ons allemaal ken Albert Einstein, baie, baie slim man gewees, moderne fysika, en hy sê die volgende, die belangrike ding is om nooit op te hou vra nie, sê hy. Weetgierigheid, wel daai weetgierigheid is my nuwe woord, ek sou gedink het na skierigheid, weetgierigheid het sy eie rede om 'n bestaansreg. Mens kan nie anders as om in verwondering te staan as jy die verborgenhede van die ewigheid bedink nie, van lewe, van die wonderlike strukture van die werklikheid. Dit is voldoende indien die mens elke dag poog
om slechts een klein bietjie van hierdie geheimenisse te probeer verstaan, moet nooit jou heilige weetgierigheid verloor nie. Dis nou wat Albert Einstein sê, en is baie, baie wyse woorde hierdie. Weetgierigheid of nieuwsgierigheid is een baie, baie goeie ding, dat een mens nooit wil ophou leer nie. Ongelukkig vind een mens, daar is mense wat voel dat jy kan hulle niks leer nie. En het is baie moeilik om enigies niets aan so'n persoon oor te dra. Wat vir ons onmoontlik is, is vir God moontlik. Ons moet nooit selfs in dit opgee nie. Nou, ons woon in een fantastische wereld. Daar is so veel om nog te ontdek. Daar is so baie wat onbekend is. En toch is daar al soveel wat die moderne wetenskap al vir ons oopgemaak het. As een mens net kyk na die hemellichame, hoe sterker die teleskoop raak, hoe meer kan een mens sien, hoe groter is die heelal, is die ruimte, soveel groter, dit is asof daar net nie einde is nie. As een mens ook weer ingaan en jy kyk na die kleinste, ek meen, hulle het op een tyd gesê, die atoom is die kleinste wat daar is. Dus jylle nie, maar die atoom bestaan uit ander dele uit. En die proton, die neutron, en dit bestaan ook weer uit kleiner, wat genoem word, een kwak. Jy krijg verskillende kwakke, opkwak, een afkwak, een linkskwak, een rechtskwak. Maar dit bestaan ook uit iets kleiners uit. En soos wat die mense technologie verbeter, sien ons net al hoe meer gecomplex is ons fysische wereld, die skepping. Nou, as dit so is, as dit waar is van die fysische dinge, hoeveel te meer van die geestelike dinge? Hoeveel meer complexiteit is daar nie in die, en om te ontdek in die geestelike dinge nie? Hulle vraag volgens hier so, hulle sê wat leer die volgende tekstverse ons, oor die soeke na waarheid en antwoorde. Nou, jy sê hele paar gedeeltes wat hulle lees, kom ons kyk hoe ver kan ons kom. Jeremia 29 vers 13 sê, en jylle sal my soek en vind, as jylle na my vra, met jylle hele hart. Sien, daar moet die begeerte wees, om meer te wil weet van die Here. Dan sal ons meer van hom leer. Matteus 7 vers 7, bid en vir jylle sal gegee word, soek en jylle sal vind, klop en vir jylle sal oopgemaak word. Dis hierdie constante heilige weetgierigheid waarvan Albert Einstein praat, wat een mens moet aanhou klop, een mens moet aanhou soek. Handelinge 17 vers 26. Lees soos volg, en hy het uit een bloed al die nasies van die mensdom gemaakt, om oor die hele aarde te woon, terwyl hy vooraf bepaalde tye en grense van hulle woonplek vastgestel het, sodat hulle die Here kon soek, of hulle hom kon miskien kon aanraak en vind, al is hy nie ver van elkeen van ons nie. So die Here dinge so gesit, dat in die begeerte gesit, en dinge so in plek gesit, dat ons altyd een begeerte het na, wat gebeur hierna as ek doodgaan? Waar kom alles vandaan? Waar is ons op pad? En die eeuwe, die mensdom, altyd hierdie vraag gevra, en bly soekend en soekend. Psalm 25 vers 5, maar ek wil graag vers 4 ook lees, want ek kon nie by die Engelse lesie uitkom nie, so ek is nie seker, want die psalms is nie altyd in Afrikaans en Engels die selfde verse nie. Want vers 4 en 5 sê basis die selfde, dat sê, Here, maak my u wee bekend, leer my u paaie. So dit is, Here, leer my nog. Hier is Dawid wat bekend was met die skrifte, maar hy wil nog geleer het. 25, lei my in u waarheid en leer my, want u is die God van my heil, u verwag ek elke dag. Johannes 16 vers 13, maar wanneer hy kom, die gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei, want hy sal net homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Johannes 17 vers 17, sê Jesus hier in sy gebed vir sy disciples met die laaste heilige nagmaal saam met hulle, heilig hulle in u waarheid, u woord is die waarheid. En dit is, broers en susters, waar ons meer gaan kry, as ons aanhou soekend is in die woord. Hierdie laaste gedeelte praat van Prediker 3 vers 11, en Prediker 3 vers 11 sê, alles het hy mooi gemaakt op sy tyd. Ook het hy die eeuw in hulle hart gelê, sonder dat die mens die werk van God doen,
van begin tot einde kan uitvind. So, wat die lesie vir ons sê in sake hier is die volgende, wat Salomo hier sê, hy sê sommige vertaal die Hebreeuse woord alom as ewigheid en ander as 'n sin van die verlede en die toekoms. Volgens hierdie vers dus, het God het in die mense hart en denke geplaas, dat hy 'n bewustheid van die verlede en toekoms sal hê, met ander woorde die ewigheid self. Daarom is ons as mense in staat om te dink oor wat genoem word die groot vraag van die lewe en ons bestaan in die algemeen. En het is hier waar die skrif natuurlik die sentrale rol speel. Wie is ons? Waarom is ons hier? Hoe behoort ons te leef? En so vind ons dat die woord van God, waar Jesus sê, u woord is die waarheid, al hierdie diep vraag, hierdie vraag wat ons het, omdat ons hierdie intellektuele wesens is, ons kry dit in die woord van God. Die vraag wat hieronder gevra word, waarom moet die skrif die vernaamste rol speel in die antwoorde van die groot vraag van die lewe? En ek dink ons het dit nou net bespreek. Leraar Craig, is daar iets wat leraar graag wil antwoord op hierdie laaste vraag of by woensdagse gedeelte? My antwoord daar was, dis die regte fondasie van inligting. Dit is nie 'n dwaalleer nie. So amen. Dit was my antwoord. Baie dankie, leraar Craig, donderdag, dankie. So, donderdag, kerk en opvoeding in die kleiner titel om ons levens te deel, en die eerste vraag daar is, lees 1 Thessalonicense 2 vers 6 tot 8, wat sê Paulus hier, wat ons in ons eie skole en kerke kan en behoort te weerspeel? En dit is die geheerteks wat reeds geles is, so ek som het net op, ons moet met mense saggies werk, okay? Soos 'n pleegmoeder wat haar kinders koester, okay? 'N moeder verlang na haar kinders, en hierdie man het na hulle verlang. Okay, Matteus 18 vers 20 herinner ons, want waar 2 of 3 in die naam vergader, daar is ek in hulle midde. Die Nuwe Testamentiese visie van wat kerk en gemeenskap is, het hoofsaaklik vorm aangeneem in die huise van gelowiges. Nou, dit is baie waar. Ek wil net effens hierso uitbrei op iets. Ek wil nou nie sê 'n pet peeve op die oomblik nie, maar een keer het ons iemand hier gehad van Amerika wat vir ons simpel kerk verduidelik het. Ok, en dit is waar mense van die kerk afskei en hulle gaan doen simpel kerk by die huis, en dan woon hulle nie meer kerk by nie. Ek weet al van 2 gevalle waar kerke wat so leeg is, dan gaan doen mense by die huis simpel kerk, en is dit nie amper 'n halwe goeie verskoning op die oomblik, ok, om simpel kerk by die huis te gaan doen, en dan maak ons die gemeente nog kleiner. Ek wil graag aan mense voorstel, sal het nie beter wees, as ons nie die samenkomste nie meer bywoon nie, sê Hebreus 10 vers 25. So, laat ons die kerk nog bywoon, maar laat ons klein groepies, na die tyd, kom ons maak 'n branch Sabbath school, of ietsie soos dit, want daar is so min hande by die kerk. Ok, so ja, dit het in die huise van gelowiges begin, maar kom ons onthou om saam nog altyd by mekaar te kom. Die vraag op die einde van die dag is, besin ernstig daar oor hoe jy leef, en vraag jy jouself, wat is so het getuienis, is ek vir diegene rondom my? En my antwoord daar was, wys dat ek genade het vir ander mense, wys genade aan ander mense. Tree ek op soos ek soos ek ander wil hê wat met my sal optree. Ok? Sorry, laat ek kan nie eens my eie woorde lees nie. Tree ek op soos ek ander vra om op te tree. Ja, so sal ek met mense optree soos wat ek verwag dat mense
met my se optrede. Ek weet nie, David, of jy ietsie vir donderdag het nie. Ja, leraar, elkeen van ons wat wat 'n onderwyser is in die kerk, in die gemeente, op een of ander manier, daar's baie dinge wat ons die gemeente leer, maar wanneer ons by die huis kom, dan doen ons nie die dinge wat ons die gemeente leer nie. Ek dink, allemaal van ons was al op een of ander stadium skuldig aan dit gewees. Ek weet, ek was al. Maar die goeie ding ook is, dat die Heilige Gees een mens sy hart dan aankla, en een mens vergifnis vra, en een mens weer probeer. En as het voor jou kinders was, voor jou vrou was, om vir hulle te sê, hoor jy so, ek was nou een verkeerde voorbeeld gewees. Ek is jammer dat ek een verkeerde voorbeeld was. Wat ek al een paar keer moes gedoen het, wat ek my kinders, my vrou moes om verskoning gevra het. En ons kan net vasthou in die genade van die Here, maar dit is 'n baie belangrike vraag, watter soort getuienis is ek vir diegene rondom my? Ons is 'n getuienis, of van die geregtigheid, of van die ongeregtigheid. Wetend of onwetend, dit is wat ons is. En daarom is het soveel beter om te besef dat ons die ligdraers is, dat ons die woord van God in ons harte moet dra. Leraar, baie dankie. Voordat ek nou preek daar so begin, kom ons gaan na Vrydag toe. Ons tyd is besig om uit te hardloop. Daar is ons aanhaling wat vir ons gegee word in die Koning van die Eeueblad, die 299. Ek gaan dit nie lees nie. Gaan gerus en lees het. Hierdie lesstudies kan u kry op ons YouTube-blad, ook op ons Facebook-blad. Al die skakels is vir u hieronder gelaat, sodat u dit ook saam met ons kan deurgaan. Kom ons kyk na die vraag. Dit is nogal langerige vraag, 4 vraag hierdie week. En die eerste vraag lees ons volg. Robert Louis Stevenson is in 1850 in Edinburgh, Skotland gebore. Stevenson vertel hoe hy een nag, toe sy oppasser hom gereed gemaak het vir die bed. Hy voor die venster gaan staan en iets aangrypends aanskou het. Dit was 'n lampopsteker wat van die een gaslamp na die volgende beweeg het. In sy kinderlike eenvoud het hy die oppasser na hom geroep om ook toe kom kyk. Kyk na daardie man. Hy steek gaatjies in die donkerte. Watter rol het God aan jou toevertrou om lig en liefde aan jou gemeenskap te bring? Indien jy nie seker is nie, nooi 'n paar lidmate van die kerk uit om saam met jou te sit en gesels oor wat julle dalk saam beter kan vermag. Broers en susters, my hart roep uit dat ons as kinders van God, as lidmate, dit sal doen. By mekaar sal kom en saam as 'n groep praat, wat kan ons doen om 'n lig te wees in Virginia, in Welkom, Kroonstad, waar u ook al is. Los asseblief vir ons antwoorde. Los asseblief vir ons kommentaar wat u dink 'n mens kan doen. Geef ons idees. Ons sal ook idees deel in sake hierdie vraag onder in ons kommentaar gedeeltes. Vraag 2. Indien die kerk in vennootskap met God moet wees om na die wêreld uit te reik, moet ons Jesus se woorde en bediening omarm. Die blote werklikheid van die inkarnasie, God wat na ons toe gekom het om in die wêreld te leef, om saam met ons te soeg en te lag en te huil. Herinner ons daaraan dat ons opgeroep is om vir diegene rondom ons te sorg. Hoe sal jy dit doen? Hoe sal jy die jong mense in jou gemeente bereik om in hierdie taak te help? Waar broers en susters, hierdie vraag is baie belangrike vraag. Mag die Gees gee dat dit, ek wil amper sê, by ons spook, maar die Here, dit is nie hoe die Here werk nie. Mag die Here hierdie vraag in ons harte plant en dat ons daaroor dink en dit uitleef. Volgende vraag, vraag 3. Dink oor die groot verantwoordelikheid wat ons as Sewende Adventiste het om die wonderlike waarhede wat aan ons gegee is aan ander te leer. Hoe kan en behoort die kerk 'n sleutelrol te speel in die onderrig van hierdie waarhede aan ander? Hoe kan die kerk terselfdertyd 'n veilige hawe wees waar hierdie waarhede bespreek kan word met diegene wat moeilike vrae daaroor vra? Wat kan jou rol wees om 'n omgewing te skep waarin ernstige vrae aangespreek kan word? Tjoe, daar was gevalle gewees waar daar nuwe mense gekom het en moeilike vraag gevra het en wat daai mense stil gemaak is, wat ek self van weet. En broers en susters, ons moet mense, soos leraar gesê het,
gee hulle kans om foute te maak, om te leer. Nie allemaal van ons is geestelik op diezelfde vlak nie. Vraag 4. Bespreek in die klas die culturele vooroordele van die gemeenskap waarin jy leef. Op watter wyse kan jou kerk ander leer om bokant hierdie vooroordele uit te styg en eerder die onderrig van die skrif na te volg? Hierdie is baie insiggewende vraag en leraar Craig wil leraar ons enige van hierdie vraag met ons deel. Nee, dankie David. Baie dankie leraar vir leraar se insa, dat leraar saam met ons die les bespreek het. Het is altyd lekker om saam met leraar die woord van God te bespreek. Baie dankie ook vir elkene wat ons kom besoek het, ons kykers, ons luisteraars. Klik gerus of druk gerus op die duims op knoppie. Registreer aan ons YouTube blad. As ons genoeg kykers kry, kan ons op die einde van die dag 'n paar sente maak op YouTube, sodat ons hierdie bediening verder kan vat. Baie dankie vir diegene wat al bygedra het en vir die van julle wat nog gaan bydra. Ons het ook al daardie besonderhede vir u hieronder. Voordat ons tot sien sê, kom ons vra vir leraar Craig om vir ons af te sluit met gebed. Kom ons bid saam. Onse Vader Here, ons het al hoe baie foute gemaak en ons gaan nog hoe baie foute maak, maar u gee ons kans om te groei. Here, lei ons om genadevol te wees met nuwe mense wat gaan inkom, met nuwe mense wat ietsie in ons kerk gaan doen of wat ek al hulle gaan doen of op watse stadium hulle is. Lei vir ons hoe om te wys in stede van net kennis uit te deel. Wees met ons in hierdie week. In Jesus' naam. Amen. Amen. Broers en susters, tot volgende week. Godsryke seën.